Goeiedag en dis weer oordenking tyd en vandag dink ons bietjie weer oor Jesus se woorde en dit wat hy gesê het. Nou vandag is so bietjie dit kan half hard oorkom woorde wat Jesus gesê het in Johannes 8 vers 24. Hy sê daarom het ek vir julle gesê dat julle sal sterf in julle sondes. Want as julle nie glo dat ek is wat ek is nie, sal julle in julle sondes doodgaan. Dit kom nogal hard voor en veral so vroeg in die jaar en dink jy, "Sjoe, maar ons begin vroeg, maar dis vandag 24 Januarie." En ek wil jou vra, waar trek jy met jou nuwejaars voorneme? Het jy al gestop met dit wat jy besluit het jy van 1 Januarie gaan doen of is jy nog sterk op pad? Want dis baie keer wat hier gebeur. Einde van die jaar en begin van die nuwe jaar dan sê ons, hoorie, ek kan nie so aanhou nie. Ek gaan doodgaan as ek so bly eet of bly kuier of min slaap, so ek moet iets verander in my lewe. En dis wat Jesus ook hier kom sê. Hy sê julle gaan bly doodgaan in julle sondes. As jou sondes nie verander nie, gaan jy doodgaan. Ons almal gaan sterf eendag, maar wat Jesus hier praat is ewige lewe en hel. En hy sê, as jy nie glo wie ek is nie, dan gaan jy in jou sondes bly. So, alhoewel ek en jy ons sondes kan beklei, is om te weet wie Jesus is en wat hy kom doen het, en dat net Jesus ons kan red. Ek en jy kan nie deur net 'n besluit te neem rondom aksies ons self red nie. Net Jesus kan ons red, maar ek en jy met die sondes in ons lewens aanvat en sê, maar hier is die goed wat ek wil uitsny, want dit gaan my dood beteken. En Jesus sê, ek het gekom om lewe te gee. So wat is daardie nuwejaars voorneme of iets in jou lewe, sonde wat jy nog nie gelos het nie, omdat jy nog nie glo wie Jesus is nie, en dat hy jou kom red het en my kom red het van ons sondes en ons skoon gewas het nie. So gaan vandag, maak miskien 'n lysie, sit miskien 'n bietjie eenkant en skryf 'n paar dinge neer, nie nuwejaars voornemens as sulks nie, maar dinge wat jy sê, ek wil dit verander in my lewe, want dis sondes waarin ek bly, en as ek in dit bly, dan beteken dat ek glo nog nie in Jesus se verlossing wat hy vir my gebring het nie. Kom ons bid. Here, dankie dat U ons weer kom uitnooi vandag en sê, maar ek wil julle help. Ek wil julle moet gefokus wees op my, want as jy op my gefokus is, gaan ons hierdie sondes kan uitsorteer, ons gaan hierdie lewe kan uitsorteer, hierdie nuwe lewe, beter lewe wat jy begeer vir hierdie jaar, gaan alleenlik gebeur wanneer jy weet wie ek is. En ek is wie ek gesê het ek is. Here, dankie dat jy ons nie oordeel en sê, maar jy is sleg nie. Kom en jy kom help ons weer en sê, luister, dit wat jy nou doen, gaan nie lewe bring nie. Om in my te glo, bring lewe. En dankie dat jy ons uitnooi om dit weer vandag opnuut te kan besluit en sê, maar ek wil dit glo en ek wil u volg. Here, help ons daar en net u kan ons help en ons prys u daarvoor in Jesus se naam. Amen. Lekker dag verder en gaan maak hy lysie en kom ons fokus op Jesus. Totsiens. Stuur vir ons jou story na info@als.org.za en indien jy ons finansieel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou.